Daar is tans 'n groter fokus op gehalte hoender. Die skandaal van herverwerkte hoender in 2010, asook die bespreking rondom die aanvaarbare persentasie soutoplossing in bevrore hoenderporsies kan bydraende faktore wees. Die gemiddelde pekelwaterinhoud is tans tussen 20% en 30% by die meeste handelsmerke, terwyl die departement van landbou voorstel dat regulasies aangepas word tot 15%. Landbou sake het by 'n hoenderplaas in Beaufort Wes gaan aanklop wat die kwaliteit van hulle hoender hoog op prys stel. Die rede hoekom ons met Karoo Chickens begin het, ons het die infrastrukture op ons plase gehad en ons het gesien ons kan dit gebruik vir om hoenders groot te maak en om 'n beter kwaliteit hoender te gee vir die gemeenskap. Die tweede rede is werkskepping. Ons het ongelooflike geleerde goeie mense op ons plase wat vir ons kan help met ons hoenders. Hulle werk in ons slaghuise en dit is die rede hoekom ons ook begin het met Karoo Chickens om werk te skep vir hulle. So as die mark groei, hoe meer werkskepping kan ons vir hulle aanbied. Ek en my venote Anna is nou vir 7 jaar lank in die hoenderbedryf en ja, ons produseer so tussen 10 en 12000 hoenders per jaar. Ons verskaf hoenders aan almal wat 'n kwaliteit hoender soek. Ons grootste mark is die huisvroumark. Sodoende sny ons ook die middelmanne uit en ons albei trek voordeel daardeur. Ons afleweringspunte strek sover as Kaapstad, Port Elizabeth, Koelsberg en die Tuinroete. Amptelike wetgewing in verband met vrylopende en organiese boerderye in Suid-Afrika het steeds baie grys areas. Die Suid-Afrikaanse Pluimveevereniging het wel voorgestelde riglyne vir hulle lede in plek gesit. Alle organiese diere is vrylopend, maar nie alle vrylopende diere is noodwendig organies nie. Vrylopende diere kan rondbeweeg, het interaksie met ander diere en eet slegs plantaardige voer. Vrylopende diere kan behandel word indien 'n siekte voorkom en alhoewel hulle voer slegs plantaardig is, word al die voer nie noodwendig organies geproduseer nie en kan goedgekeurde bymiddels bevat. Die rede waarom ons besluit het om met vrylopende hoenders te begin boer is, ons het gesien daar is 'n goeie mark vir 'n goeie kwaliteit hoender. Ons is in die proses besig om oor te skakel na Eupel se free-range kosse, maar oor die algemeen maak ons seker dat ons hoenders genoeg spasie in hulle hokke het om vry te loop en al is hulle onder dak. 'n Vrylopende hoender is 'n hoender wat se kosse geen antibiotika of enige groeistimulante bevat nie en het ook geen karkasmeel of vismeel in hulle kosse nie. Die omstandighede van 'n vrylopende hoender is hy moet genoeg spasie hê om in die hok vry te kan beweeg en hy moet op 21 dae bietjie buite kan rondbeweeg. Die free-range hoenders se kosse en medisyne verskil van die gewone konvensionele hoenders. Free-range hoenders se kosse het geen antibiotikas in nie en daar word ook geen medisyne in hulle water gegooi nie. As daar wel 'n siekte uitbreek by free-range hoenders, kan jy hulle wel inent. Maar die konvensionele hoender word nog elke keer op 18 dae ingeënt vir 'n Newcastle siekte. Hoender maak 'n groot deel van die meeste Suid-Afrikaners se dieet uit. Volgens die Suid-Afrikaanse Pluimveevereniging is daar in 2012 ongeveer 1,9 ton pluimveevleis deur die bedryf verskaf. Die groter vraag na hoender het oor die jare 'n omwenteling in die pluimveebedryf veroorsaak om in 'n korter tyd groter hoenders te produseer. In 1968 is hoenders op 62 dae geslag met 'n gewig van ongeveer 1,2 kg, waar hoenders vandag op sowat 42 dae geslag kan word met 'n gewig van ongeveer 1,9 kg. Daar is tans egter 'n toenemende vraag na vrylopende en organiese produkte. Die populariteit van free-range hoenders is definitief besig om toe te neem. In my mark kan ek sien vir die laaste 2 jaar, kan ek sien daar was 'n groot navraag aan 'n goeie gesonde free-range hoender. Daar is 'n verskil tussen ons hoender en die hoender op die winkelrakke. Ons hoender is 'n baie beter kwaliteit hoender. Hy het geen vet nie, dis 'n skoon hoender en hy word nie met water ingespuit nie en daar is 'n prysverskil van ons hoender en die winkelhoender. Ons toekomsplanne vir Karoo Chickens is, hoe groter die behoefte raak aan 'n beter kwaliteit hoender, hoe meer sal ons voorsien. Op die stadium is dit baie meer om 'n free-range hoender op die mark te sit as 'n gewone konvensionele hoender. Maar dit hang als van die verbruiker af.
As hy bereid is om meer te betaal vir sy gesondheid, hoe meer sal ons produseer.